Welcome to Cooking in Heels. Hallo al die mooi mense. Alright, julle, so dis nog net so 'n ideetjie wat julle kan maak met die droë hoender, né? Nee? Almal hou mos nou nie van droë stukke hoender nie, vir al die breaststukke. So, dis nog net 'n idee wat julle kan maak, miskien op 'n Saterdag aand of 'n Vrydag aand. Ons gaan gebruik die volgende bestanddele: opgechopte tamatie en blaarslaai, en dan gaan ons ook die breasthoender, right? Daar kan julle sien, hy's nou al klaar lekker opgesny. Dan gaan ons bietjie sout, bietjie peper gebruik. Ook ons sousies, julle kan enige sous gebruik van julle keuse. Alright, maar ek gaan 'n bietjie sweet chili sous gebruik en dan ook mayonnaise, en dan gaan ons ook 'n bietjie parmesan kasies oorstrooi en dan natuurlik laastens ons blare. OK. So laat ons begin.